Goed, hallo julle. Ek gaan gaga vir julle wys hoe ons ons truffeltjies gaan maak. Ons het ons margarien, gesifte versuursuiker, kakao, die vanilla, kersies, die konfyt, ons mariebeskuitjies en die klapper waarin ons goedjies gaan rol as ons klaar is. Heel eerste wat ons gaan doen, ons gaan ons botter verroom. Die gaan 'n geraasstorie wees, so verskoon maar. Van daar af gaan ons dan ons kakao en ons versuursuiker by inmeng. Ek het net seker gemaak dat ek al die margarien van die klitsers af het en ek gaan nou net die margarien met my versuursuiker en my kakao meng totdat dit alles deur gemeng is. Ek het my beskuitjies fyn gemaak. Ek weet julle resep sê in 'n voedselverwerker, maar ek vind dan word die beskuitjies bietjie fyn. So die beste manier om dit te doen is om dit maar in 'n plastiek sakkie te sit en dan met 'n koekroller te slaan tot die stukkies nou maar fyn genoeg is. Ek hou daarvan om groter stukkies in te los, want dit gee net vir jou truffels daai bietjie ekstra tekstuur wat lekker is wanneer jy in hom inhap. So hy het seker klein stukkietjies nog, maar dan sal jy sien daar is van hulle wat redelik baie fyn krummeltjies gemaak het. Goed, my mengsel lyk soos daai kinetiese sand, net die margarien is tussen alles ingemeng en dit lyk soos klein sandkorreltjies. Nou gaan ek my mariebeskuitjies bysit. Ek gaan die konfyt bysit. En ek gaan ook die vanilla geursel bysit. En ek gaan hierdie mengsel dan nou mooi deurmeng sodat alles gekombineer is. Goed, ek hou daarvan om 'n vurk te gebruik wanneer ek goed meng. Dis maar net 'n persoonlike keuse. Hy's klein genoeg om in al die holtetjies in te gaan en ek werk gemakliker daarmee as 'n menger of 'n skraper. Goed, jy sal sien dit is 'n redelike stywe deeg wat vorm. Jy maak seker jy meng alles totdat die hele mengsel deurnat is en daar geen meer droë stukke of droë gedeeltes van jou kakao of jou versuursuiker gesien kan word nie. Goed. Totdat alles goed deurgemeng is. Geen meer droë stukke nie en jy sal sien hy's redelik taai en dik mengsel. Kan die stukkies mariebeskuitjies tussenin sien? En dis hoe jou mengsel dan lyk. Om die balletjies te vorm, vat ek 'n teelepeltjie skepie van my mengsel. Ons hy. Ek plaas 'n kersie in die middel. En ek vorm 'n balletjie om die kersie. Jy kan ook die kersie halveer as jy voel die happie is te groot. En dan van daar af rol ek hom in 'n klein bietjie klapper. Daar het jy dit. 'n Truffelballetjie.
Hier het ek 'n halwe kersie. En net 'n skippie van my truffelmengsel vat, chocolade mengsel. Kan die chocolade mengsel ook 'n bietjie net in die yskas bewaarde, dat het net 'n bietjie 'n stewiger mengsel word voor jy die balletjies begin vorm. Dan is dit bietjie makliker om jou balletjies te vorm. Want in ons hitte smelt die margarien so vinnig en so makkelijk. En dan is dit nogal 'n taai morserige gedoente. Okay. In die klapper. En daar het jy dit. En so gaan jy dan nou aan tot jy jou mengsel opgebruik het. Vorm jou balletjie om jou kersie. Oeps. Ja. Taai en morserige spul. Klapper. En dan kan jy net weer jou balletjies in die yskas bewaarde, sodat hulle net weer stewiger word voor jy hulle bedien. En daar het jy dit. Ons truffel balletjies.